Wanneer ons berekeningen met vierkantswortels en derde magswortels doen, dan vra ons vir onsself watter getal word met homself gemaal om by 9 uit te kom. En dit is 3. So ons skryf 3 neer. Ons plus bring ons af. En om die derde magswortel van 8 uit te werk, vra ons vir onsself wat word 3 keer met homself gemaal of vermenigvuldig om by 8 uit te kom. En dit is 2. En dan 3 plus 2 is 5. Wanneer ons kyk na die volgende een, vra ons vir onsself wat word 2 keer vermenigvuldig of gemaal om by 4 uit te kom. En dit is 2. Ek bring my bewerking af. Dit is maal. En hier is die 27. Wat word 3 keer met homself vermenigvuldig en ons kyk om die derde magswortel van 27 te uitwerk en dit is 3. 3 maal 3 is 9, maal 3 is 27 en ons sê 2 maal 3 is 6. En dit is gewone berekeninge met vierkantswortels en derde magswortels.